Toorbos gaan oor Carolina Kap. Sy's 'n bosmeisiekind. Sy het groot geword in die bos. Sy het 'n baie intieme verbintenis met die boshart. En dan raak sy verlief op 'n dorpsman, Johannes Stander, en hy red haar eintlik uit die wêreld uit omdat dit 'n baie arm gemeenskap is. En dan neem hy haar uit die bos uit dorp toe. En dan soos sy verlief raak op hom, begin hierdie tweestryd binne haar woed. Haar liefde van die bos en haar liefde vir Johannes. Soos 'n liefdesdriehoek tussen Carolina Kap, die bos en Johannes. En die storie is 'n ontdekkingstog van autentieke identiteit van hierdie meisie met afspeel teenoor die konteks van Suid-Afrikaners en Afrikaanssprekendes in die 1930s. Toorbos gaan oor hoe elke mens hulle identiteit moet vind in hulle self. Dit is 'n liefdesstorie, 'n baie mooi liefdesverhaal, maar ook die ongelooflike talent wat Dalene gehad het om vir ons te wys dat die natuur lewe en hoe belangrik die natuur is. Toorbos, vir my gaan oor die keuse wat jy moet maak tussen of jy iemand anders gaan verloon en of jy jouself gaan verloon. Ek het die boek gelees baie jare gelede. Ek is 'n reuse Dalene Matthee fan en wat 'n voorreg om een van hierdie boskarakters te kan vertolk. Ek was mal oor die boek. Dit was die tweede Afrikaanse boek wat ek in my lewe nog gelees het. Ek het nie Afrikaans gehad op skool nie, so ek is nie goed in Afrikaans lees nie. En toe ek die boek moes begin lees vir hierdie rol, dis ek soos, okay, wel hierdie gaan 'n rukkie vat, dis Afrikaans, en ek het in 4 dae gelees. En dis 'n rekordtyd vir my. Ek het al baie van Dalene Matthee se werk gelees en ek's mal oor haar skrywer. Ek het die boek nou eers gelees Toorbos self toe ons hierdie projek gekry het. Dit is vir my regtig 'n mooi storie en 'n great verhaal. Dalene kry dit regtig goed reg om karakters en verhoudings te skets wat jy regtig inkoop in en stories waarna jy regtig belangstel, nie geforseerd is nie, en mooi verhale te skep teen die agtergrond van 'n wêreld wat sy so goed ken in die vorm van die Nuisnabos. Ek dink ons is baie bevoorreg om haar storie te kan vertel. Ek het dit gelees in 2012. Dit is eintlik na die Silverskermfees gewees. Die eerste jaar wat ek daar deelgeneem het, en toe het ek die boek gelees in vakansie, toe het ek mal geraak oor die boek. Die boek en die film is baie dieselfde op die groot storiepunte. Die draaipunte wat in die boek is ook in die film daar, maar ons moes baie van dit verwerk en anders maak. Wat baie keer gebeur as jy 'n verwerking doen. Maar die liefdesverhaal is dis meer uitgebrei in die film. Daar is baie vergroot van die bos se elemente en die magiese elemente is definitief in die storie in. En so die groot gebeurtenisse is alles daar, maar die liefdesverhaal is verseker sterker gemaak in die film.